beide maken jy? Hy is 'n good boy, maar Angel, hy is 'n Angel. Ons noem hom Flappy Flapper, want hy al wat hy doen is hy flap, sy vlekkies die hele tyd aldag. Hey, wat maak jy? Jy is nervous. Ja, my sê. Ek praat die baba, kom. Ja, hy is 'n cute. Hy is 'n cute baba. Wat is sy naam? Dit is Zhivango. Hy is nie die cuteste kolgat. Hey Flappy, kom. Sê kom. Dit is Jy wil my gaps. Hoekom is jy so cute? Is dit nou jy sê nie vir Jacques en nou wil kom hier, nou wil jy hom weer voer? Jy wil hom net die hele tyd voer. Net saggies, okay, want hy's kleiner as jy en hy's 'n bietjie bang vir jou. Okay, ja, kom. Ja. Hy is 'n big boy, my love, maar hy is 'n klein baba. Hy is 'n good boy. Hi, hoe gaan dit? Hey! Ja. Kom. Krappie vloeie, krappele. Ja. Hallo. Ja, hy is 'n good boy. Kom.